Goeiemôre uit 'n lieflike ijskoue Karoo uit. Ek dink as jy eers in die Karoo was, dan weet jy werklik wat God se skepping is en hoe fantasties God se skepping is. Ek wil vandag met julle praat oor iets wat een van die sprekers vroeër die week gepraat het. Dus ek dink partykeer is dit wonderlik hoe God iets op jou hart lê en dan word dit bevestig deur ander mense. 25 jaar gelede het Stephen Covey 'n boek geskryf, First Things First. En een van die hoofstukke in die boek was geweest: The main thing is to keep the main thing the main thing. En dit klink dalk nou snaaks, maar wat is the main thing? En Salomo, wat ek dink een van die wysste manne in die Bybel was, en wat nie net 'n wysheid gehad het, ek kan amper sê menslike kennis nie, maar wat 'n wysheid gehad het wat goddelike insig beteken het en 'n wysheid gehad het van regverdigheid en hoe om reg te lewe. En hy sê in Spreuke 4 en ek lees van vers 20 tot 23 en ek gaan dit lees uit die New Living Translation. Sê hy: My child, pay attention to what I say. Listen carefully to my words. Don't lose sight of them. Let them penetrate deep into your heart, for they bring life to those who find them, and healing to their whole body. En dan die belangrikste is vers 23. Guard your heart above all else, for it determines the course of your life. So hier in sy woord sê Salomo vir ons, dat die main thing in ons lewe, die belangrikste ding in ons lewe, is ons hart. Above all else. Maak nie saak wat daar is nie. Above all else. God your heart. So ons hart is die belangrikste ding. Waarmee is jou hart gevul? Waarvan is jou hart vol? Soos die Afrikaanse spreekwoord sê, wat die hart van vol is, loop die mond van oor. Wat se drome is daar wat jou hart vul? Is God se beloftes in jou hart? Is God se woord in jou hart? Want dit is wat elke dag gaan uitkom. As jou hart gevul is met sy liefde, met sy soos ek sê, sy woord, sy beloftes, gaan positiwiteit by jou mond uitkom. Gaan regverdigheid by jou mond uitkom, gaan sagmoedigheid by jou mond uitkom. Maar die teenoorgestelde is ook waar. As jou hart gevul is met negativiteit, as jou hart gevul is met vrees van al die inligting wat jy van buite af kry, as jou hart gevul is met die verkeerde dinge, is dit wat by jou mond gaan uitkom. Daar gaan heeltyd negatiewe goed by jou mond uitkom. Jy gaan heeltyd net die slegste raak sien. Jy gaan heeltyd die vrees van spreek oor hierdie situasies waarin in die tyd wat ons nou lewe. Geen positiwiteit gaan om jy uitkom nie, niemand rondom jou gaan positief beïnvloed word nie. So kom ek en jy neem vandag 'n besluit. To above all else guard our hearts and to keep the main thing the main thing. Dat ons harte vul en dat ons wat dit wat ons hart vol maak, wat ons mond van oorloop, net God se liefde, God se woord, God se positiwiteit, God se fantastiese die skepping, as ons om ons rondom kyk, sy glorie, sy grootheid, dat dit is wat ons harte gaan vul en dat dit is wat by ons gaan uitkom. Kom ons maak ons oë toe en dan bid ons saam. Liewe Heer, dankie vir die voorreg om hier te kan wees vandag. Dankie Here vir die voorreg wat ek het om hier in hierdie uitspansel te kan wees, Vader, waar ek kan sien die skepping en hoe wonderlik die skepping is. Dankie Here dat ons elkeen vandag na u toe kan kom en kan vra. Vul ons harte, Vader, met u liefde, met u positiwiteit. Maak dit vol met u beloftes, u woord, Heer Jesus, dat dit wat by ons mond uitkom, God, slegs positief sal wees. Dat ons hart gevul sal wees, God, met u fantastiese wonderwerke, Heer Jesus. Dat ons mense om ons sal beïnvloed met die positiwiteit. Dat dan niks negatief by ons sal uitkom, Heer Jesus. Dat ons ons harte sal beskerm bo alles, Heer Jesus. En dat ons elke dag 'n punt daarvan sal maak om dit wat die belangrikste is, die belangrikste te hou. Naamlik u. U is die belangrikste in ons almal se lewens. Ons dankie vir u liefde en ons dankie vir die beskerming. Amen. Ek hoop dat die res van jou week heerlik sal wees en dat een en elkeen van julle net positiwiteit sal ervaar. Thank you.